Mats, baie welkom by vanoggend se Kieks boodskap. Hier waar ons elkeen vanoggend is, is Jesus ook teenwoordig. Daarom groet ek jou in Jesus se naam. Vrede vir jou. Kom ons maak ons oë toe en dan bid julle saam met my. Here Jesus, ons is vanoggend baie bly dat ons na u woord kan luister. Help ons om te verstaan wat u vir ons wil leer. Amen. Maar as die skooljaar het nou behoorlik begin en ek wonder hoe julle aanpas en voel in julle nuwe klasse, met julle nuwe maatjies, onderwysers. 'N Party maatjies het my kom vertel hulle self in nuwe skole. Laasweek het van die kinders vir my vertel dat hulle nou begin klasse wissel en dat hulle dan hulle boeke in sulke sakkies moet saamdra en dat hulle nog so bietjie de mekaar raak met alles. Ander maatjies het vertel dat hulle nuwe maatjies moes maak in die klas, want die klas is oor ingedeel en is nie dieselfde maatjies as verlede jaar nie. Wel, ek hoop julle het elkeen 'n paar baie goeie maatjies en vandag se Bybelstorie gaan juis oor iemand wat sulke baie spesiale maatjies gehad het. Maar kom ons sing eers lekker saam, dan gesels ek verder. Loof om met die trommel, loof om met die harp, loof om met die klinkende simbale. Alles wat awesome het, loof, loof die Heer, alles wat awesome het, loof, loof die Prys om met jou stemme, prys om my die hart, prys om in die hemel en op aarde. Alles wat awesome het, loof, loof die Heer, alles wat awesome het, loof, loof die Heer. Loof om met die trommel, loof om met die harp, loof om met die klinkende simbale. Alles wat awesome het, loof, loof die Heer, alles wat awesome het, loof, loof die Maats, wie kan vir my sê wat beteken die woord gestremd? Jy kan die video hier stop as jy wil en 'n groot mens gaan vra, of jy kan as gesin sommer net gou hieroor gesels. Volgens die woordeboek is gestremdheid die gevolg van 'n gebrek wat fisies, kognitief, geestelik, sensories, emosioneel, ontwikkelings of 'n kombinasie van al hierdie mag wees. Nou, gestremd beteken eintlik iemand wat nie soos 'n gewone mens lyk nie. Jy dink almal het twee oë en twee ore en alles werk. Partykeer is daar mense wat so bietjie anders lyk as die gewone of die meeste mense. Ek ken wel 'n klompie mense met gestremdhede en ek wil jou van hulle vertel. Ek het 'n vriend. Hy is feitelik heeltemal blind. Hy speel orgel en klavier en het 'n besonderse talent daarvoor. Ek sou hom eerder as musikaal begaafd beskryf as gestremd. Ek het ook 'n vriendin wat baie swak gehoor het. Sy hoor nie goed nie. Maar sy is ook die wonderlikste, borrelendste mens wat ek ken en ek sou haar eerder as 'n seën vir ander mense beskryf as iemand wat gestremd is. Trouwens, ek vergeet dikwels dat sy die een is wat gehoor gestremd is. Ek ken nog iemand en baie van julle ken haar ook. Haar een arm stop by haar elmboog
Dis het sy nie 'n hand en 'n voorarm nie. Maats, ek het nog nooit aan haar as gestremd gedink nie. Vir my beteken gestremd is ook dapper, inspirerend, sterk, kreatief. Ag, en sommer nog baie ander dinge. Een ding wat jy wel altyd moet onthou is dat die Here ook daardie persoon gemaak het. Daarom is het verkeerd om iemand wat op een of ander manier gestremd is, te terg of sy gestremdheid teen hom te gebruik. Maar kom ons kyk op watter manier was die persoon in vandagse storie gestremd. Ek sal julle gou vertel. In Kapernaum, 'n klein dorpie, was daar 'n verlamde man. Hy kon nie loop nie. Maar gelukkig het hy 4 vriende gehad wat baie vir hom omgegee het. Hulle het gehoor dat Jesus in die dorp was. Sy vriende het ook gehoor van al die wonderwerke wat Jesus gedoen het. Hulle het geweet en geglo dat Jesus hulle vriend, hierdie verlamde man, ook sal kan help. Hulle besluit toe om die man na Jesus toe te neem. En toe hulle daar kom, was daar nie plek vir 'n muis nie, want baie mense het gekom om te hoor wat Jesus vir hulle wil sê. En hierdie vriende maak toe vinnig 'n plan. Hulle klim op die huis se dak, maak sommer 'n gat daarin en laat sak die verlamde man deur die dak tot reg voor Jesus. Jesus het dadelik geweet dat hierdie mense in hom glo en hy die verlamde man gesond gemaak. Jesus het toe vir die verlamde man gesê, "Staan op, tel jou slaapmat op en gaan huis toe." Die man het dadelik opgestaan, sy slaapmat gevat en geloop. En al die mense was verbaas en het God geprys vir hierdie wonderdaad. Maats, hierdie storie lees ons in Markus en jy kan op die skerm volg of gou jou Bybel gaan haal. Markus is in die Nuwe Testament. Ons lees uit Markus 2 vers 1 tot 12. Maar as ons klaar gelees het, wil ek hê ons moet oor hierdie 3 vragies gou gesels. Hoekom het die man se vriende hom na Jesus toe gevat? Hoekom het hulle hom nie uit die stad uitgevat nie? Hy kan nie loop nie. Hy is onrein omdat hy nie kan loop nie, hy het 'n gebrek. Hoekom vat hulle hom na Jesus toe? Hoekom moes hulle die verlamde man deur die dak laat sak het? En wat het Jesus met die verlamde man gedoen? So kom ons lees nou in Markus 2 van vers 1 af. Jesus maak 'n verlamde man gesond. 'N Paar dae later het Jesus weer in die stad Kapernaum gekom. Die mense het gehoor dat hy by die huis is. Daar het so baie mense bymekaar gekom, dat daar nie meer plek in die huis was nie, ook nie buite voor die deur nie. Jesus het begin om vir die mense te vertel van die goeie boodskap. Daar kom toe mense wat 'n verlamde man na hom toe bring. 4 mense het die man gedra. Omdat daar so baie mense was, kon hulle nie die man tot by Jesus bring nie. Hulle het toe die dak bokant Jesus oopgebreek. Hulle het 'n gat in die dak gemaak en toe het hulle die slaapmat waarop die verlamde man lê, deur die gat laat sak. Toe Jesus sien, hulle glo dat hy die verlamde man gesond kan maak, sê hy vir die man, "My vriend, ek vergewe jou sondes." Daar het skrifgeleerdes gesit en hulle het gewonder, "Hoekom praat hierdie man so? Hy maak of hy self God is. 'N Mens kan nie sondes vergewe nie, net God kan." Jesus het geweet, hy het dadelik geweet dat hulle so dink. Daarom het hy vir hulle gesê, "Hoekom wonder julle oor hierdie dinge? Is dit die maklikste om vir die verlamde man te sê, 'Ek vergewe jou sondes,' of is dit die maklikste om te sê, 'Staan op, tel jou slaapmat op en loop?" Maar ek wil vir julle wys dat ek, die seun van die mens, sondes mag vergewe op die aarde. Jesus sê toe vir die verlamde man, "Ek sê vir jou, staan op, neem jou slaapmat en gaan huis toe." Die man het opgestaan en hy het dadelik sy slaapmat geneem en uitgegaan. Al die mense het dit gesien en hulle was baie verbaas. Hulle het God geprys en gesê, "So iets het ons nog nooit gesien nie." Maats, ons lees net tot daar.
Kom ons kyk nou na ons drie vrae. Jy kan elke keer die video stop en oor die vrae gesels as jy wil. Hoekom het die man se vriende hom na Jesus toe gebring? Wel, ek dink hulle het regtig geglo dat Jesus hulle vriend sal kan help. Hulle het dit in hulle harte geweet. Hulle het gehoor dat Jesus voorheen al mense gesond gemaak het en hulle het gehoop en geglo dat Jesus dit ook vir hulle vriend, hierdie verlamde man, sal kan doen. Die tweede vraag. Hoekom moes hulle die verlamde man deur die dak laat sak? Wel, ons het gelees dat daar so baie mense was dat hulle geweet het hulle nie met hulle vriend wat hulle moes dra tot by Jesus sou kon loop, tot heel voor in die huis nie. Hulle het 'n plan gemaak, eerder as om op te gee en huis toe te gaan. Was dit 'n duur plan of 'n moeilike plan? Seker, dit was. Maar ook met hierdie plan van hulle wat hulle gedoen het, het hulle sommer dadelik hulle vriend, hierdie verlamde man, by Jesus gekry. So hoekom het hulle hom deur die dak laat sak? Ek dink omdat daar baie mense was, maar omdat hulle hom regtig graag by Jesus wou kry. Wat het Jesus met die verlamde man gedoen? Wel, hier kry ons twee antwoorde. Jesus het sy sondes vergewe en hom gesond gemaak. Maats, Jesus is werklik God. Daarom het hy die verlamde man se sondes vergewe en hom gesond gemaak. Sy vriende se geloof in hom het in Jesus het hom gered, want hulle het hom tot by Jesus gekry. As ons hierdie gedeelte lees, wil ons sommer dadelik vir God dankie sê. Jesus het hierdie man gesond gemaak, maar ook sy sonde vergewe en so sy hele lewe verander. Sy gestremdheid was nie die gevolg van 'n sonde of 'n straf nie, maar omdat Jesus hom gesond gemaak en sy sondes vergewe het, weet ons dat Jesus regtig God is. Want net God kan ons sondes vergewe. Maar nou wonder ek so klein bietjie, wat 'n soort vriend is jy? Is jy die maatjie wat die maatjie met die verbleikte kleertjies terg? Of probeer jy vir hom 'n vriend wees? Is jy 'n maatjie wat die minder slim maatjie probeer help? Of terg jy maar saam as die ander maatjies hom terg of spot? Dalk is daar 'n maatjie wat baie skaam is. En ek wonder of jy hierdie week die een gaan wees wat vir so 'n maatjie gaan wys hoe lief Jesus vir hom is, soos hierdie verlamde man se vriende vir hom gedoen het. Maar het sal is iemand gestremd, fisies of verstandelik nie so slim of so mooi soos jy nie, mag jy nooit dink jy is beter as so iemand nie. Jy moet mense met gestremdhede altyd met respek, met liefde en met omgee behandel, want Jesus het elkeen van ons gemaak. Amen. Kom ons sê nou vir Jesus dankie en vra hom om ons te help hiermee. Here Jesus, U het 'n verlamde man gesond gemaak, omdat U waarlik God was hier op aarde en mense se sondes kan vergewe. Ons doen almal sonde en wil vra dat U ons sondes sal vergewe wanneer ons na U toe kom en dit vir U vertel. Here, help ons asseblief om sulke goeie vriende te wees, soos wat hierdie verlamde man se vriende vir hom was. Hulle het gesien hulle vriend het hulp nodig en hulle het hom toe na Jesus toe gevat. Help ons om te onthou dat U altyd sal luister as ons met U praat. Help ons om in die week wat voorlê te fokus op ons maatjies en raak te sien wanneer iemand ons hulp nodig het. Amen. Kom ons sing nog een lied saam met Ferreira. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it
shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, praise the Lord, I'm gonna let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, praise the Lord, I'm gonna let my little light, let my little light, let my little light shine. Maats, in ons gemeente is daar ook mense met gestremthede op baie verskillende maniere. Soms het ons geld nodig om hulle te versorg en daarom kan jou bydra 'n groot verskil in iemand anders se lewe maak. Op die skerm sien jy nou die besonderhede wat jy nodig het om 'n elektroniese bydra te maak. Ek hoop jy gaan hierdie week en somme vir die res van jou lewe hierdie storie onthou en so 'n goeie maatjie wees soos wat hierdie man se vriende was wat hom na Jesus toe gevat het. Mag jy dan in die week wat voorlê onthou dat God vir jou baie lief is, dat sy seun Jesus gesterf het sodat jou sondes vergewe kan word en dat die Heilige Gees in jou woon om jou daaraan te herinner. Amen. Lekker week, maats.